Goeiemôre, ek groet jou vanmôre op hierdie Maandagoggend, die 17de van Maart, in die wonderlike naam van Jesus. In die boek van Spreuke, die 3de hoofstuk, bemoedig die woord ons om ons vertroue in die Here te stel. Hoor wat sê hy in vers 5. Lean on, trust in, and be confident in the Lord with all your heart and mind, and do not rely on your own insight or understanding. In all your ways, know, recognize, and acknowledge Him, and He will direct and make straight and plain your paths. Be not wise in your own eyes. Reverently fear and worship the Lord and turn entirely away from evil. Die fokus vanmôre op die eerste gedeelte van vers 5, lean on, trust in, and be confident in the Lord with all your heart and mind. En is dit nie wonderlik vanmôre om te weet dat die Here 'n uitnodiging rig tot jou en my om ons vertroue in Hom te stel, ten koste van jouself, ten koste van alles, roep die Here jou en my vanmôre om ons vertroue in Hom te stel. Ons wil tog so graag God speel in so baie situasies, en dan dink ons, ons is die een wat dit gaan uitwerk, en ons is die een wat dit na 'n deurbraak toe bring. Dit is nie so nie. Ons vermoëns en ons krag lê in Hom. Yes, ek stem saam vanmôre. Hy het ons ook vermoëns gegee, maar ons volkomme afhanklikheid is in Hom gesetel, en nie in ons beste poging nie. Hy praat in hierdie gedeelte, praat hy van heart and mind. Dit beteken jou geloof is jou hart, jou geloofsisteem, die fondasie van jou geloof is jou hart. Met die hart glo ons, sê die woord. En dan ook die denke is ons gedagtes, dit wat jy op mediteer, en dit wat jy op aandink, en dit waarop jy fokus. Nou, ons denke word gevorm, en ons dink aan goed wat hier ons sintuie ingeneem word. En dan kom dit in ons denke, in ons verstand, dink ons daaroor. En as ons dan aanvaar dit wat ons sien en ervaar, en wat ons gevoel deur ons sintuie is die waarheid, dan gaan dit deur na die fondasie van ons geloof, ons hart. En dan word 'n beginsel wat ons volgens lewe. En daarom is dit noodsaaklik dat ons ons vertroue in die Here moet stel, ten spyte van die storm, ten spyte van wat om ons aangaan, ten spyte van die vrese wat jy in jou eie hart dra, en die bekommernisse wat jy in jou eie verstand het vanmôre, wat jy aan dink, bring dit na Jesus toe, bring dit na die Here toe. Hy het reeds vir dit betaal, hy het reeds met sy lewe daarvoor betaal. Moenie eienaarskap vat op dit wat hy voor betaal het nie. Vat verantwoordelikheid vandag om dit vir hom te gee en hom te vertrou met dit wat op jou hart is. Vader, dankie dat U deur Christus vir ons die weg oopgemaak het. Met vrymoedigheid vanmôre wil ons ons vertroue in U, ons vertroue in ons Here vasmaak. Ja, Here, die omstandighede is intimiderend en ons is in die midde van die druk en ons voel dit aan ons vel. Maar ons kies vanmôre om ons vertroue in U te stel. Ons kies vanmôre om ons fisiese oë toe te maak en met ons geestelike oë U te aanskou in die glorie en in die glans van die heerlikheid, om toe te laat dat ons hart en ons verstand oorweldig word met die wete en die grootheid van wie U is. Dankie dat U is in elke situasie, daar om grootliks verheerlik te word wanneer ons dit in U hande oorgee en nie self wil probeer dit uitwerk nie. Ons eer U daarvoor vanmôre. Ons bid dat U verheerlik sal word in alles en dat U deur die Gees ons sal aanmoedig, Here, om vanmôre dit vir U te gee. In Jesus se naam. Amen. Geseënde dag vir elkeen van u. Die Here seën.